Ons lees vandag van uit Psalm 60 en die titel van vandag se Psalm is In God sal ons kragtige dade doen. Ons lees vandag Psalm 60 vers 3 tot 8 en ook vers 13 en 14. O God, U het ons verstoot, ons van mekaar geskeur. U was toornig. Herstel ons. U het die land laat bewe, dit gekloof. Genees sy breuke wan dit wankel u het u volk harde dinge laat sien u het ons bedwelmende wyn laat drink u het aan die wat u vrees 'n banier gegee om te vlug vir die boog sela sodat u bemindes gered mag word verlos deur die, die regterhand en vroeer ons god het gespreek in sy heiligdom ek wil jubel verleen ons hulp teen die vyand Want die mense hulp is ydelheid en God sal ons kragtige dade doen en hy self sal ons vyande vertrap. Wanneer Dawid in Psalm 60 met en van die Here praat, sien ons die verloop van oorloë wat beskryf word in 2 Samuel 8. Wat vertel van Dawid se oorwinnings oor Filistea, Moab en Sirië? 2 Samuel 10 vers 1 tot 19 vertel van Dawid se oorwinnings oor Ammon en Siria. En dan lees ons ook in 1 Kronieke 18 vers 11 tot 13 van Dawid se oorwinnings oor Edom en spesifiek in die Soutdal oor Moab, Ammon, Filistia en Amalek. Ons lees nie net oor oorwinnings nie, maar ook van die innerlike konflik op pad na die oorwinnings toe. En miskien is dit die les wat ons vandag by Dawid moet leer, dat die uitkoms van geloof en vertroue op die Here soms waagmoed vat, soms deur 'n proses van krisis en pyniging moet gaan totdat ons uiteindelik by die beloning van gehoorsaamheid kom. Daar was tye van vertwyfeling toe Dawid gedink het dat God hom verstoot en verlaat het en toornig was oor hulle. Wanneer ek en jy soms deur die groeipyne van ons geloof Op pad is na die bestemming wat die Here ons voorgeroep het, sal daar altyd teëstand en uitdaging en tye van onsekerheid wees. Wat appel gaan maak op een baie belangrike saak in ons harte? Is ons vertroue op God of op die wêreld of op mense of dalk op iets anders? Dawid beskryf vir die Here hulle harde dinge laat sien het en hulle ervarings hulle soms uit die veld geslaan het en laat wandel het soos bedwelmdes wat wyn gedrink het en soos wat hulle deur hulle onsekerheid bevrees was en gewonder het of God nog by hulle was in die proklamasie van hulle geloof in God hulle nogtans die banier van hulle hoop en vertroue op God hoog gehou het voor hulle bo om daardeur te sê dat hulle eerste op hom vertrou en dan op hulle vermoëns wat deur God self bekragtig was. Omdat hulle God vrees, hou hulle die banier hoog ten spyte van hulle onsekerheid, ten spyte van al die dinge wat hulle vrees. Dit is juis in die middel van ons eie onsekerheid wat ons 'n haleluja moet sing in oortuiging van wat God kan vermag deur ons afhanklikheid op Hom wanneer ons oë net op hom gerig is sodat sy bemindes gered kan word wanneer hulle gebede verhoor word david begin jubel oor sy uitkoms en sing sy loflied god het gespreek in sy heiligdom en ek wil jubel want wanneer god spreek en sy hand beweeg dan dans die poppe 12500 val in die soutlaagte onder Joab en in totaal kom 18500 om toe God tot die geveg toetree. Dawid eindig met hierdie kragtige belydenis. Verleen ons hulp teen die vyand, want die mense hulp is ydelheid. In God sal ons kragtige dade doen en hy self sal ons vyande vertra Ek sluit af met hierdie mooi en aangrypende kommentaar van Charles Spurgeon. Om deur God verlaat te wees is die ergste ramp wat 'n man of 'n volk kan tref. Maar die ergste ramp wat jou kan tref is wanneer iemand nie bewus is van die feit dat God hom verstoot het as gevolg van trots en eie waanie en dan afsydig staan daarteenoor. Wanneer goddelike verlating 'n gevoel van vervreemding van God vir uitmoediging tot gevolg het en bekering veroorsaak sal jou vervreemding van die Here maar vlugtig en tydelik wees. Wanneer 'n verstote en vervreende siel sug op sy knie voor God vir vergifnis is hy inderdaad nie meer verstoot nie. 2 Korintiërs 10 10:17 en 18 sê: "Maar wie roem moet in die Here room. Mag hierdie woorde jou vandag motiveer en inspireer om nie vlugtig op te gee nie. Om altyd jou oë gefokus te hou op die Here, die begin en die volëinder van jou geloof. En dwars deur jou proses op pad na jou einddoel wat, sal God jou bekragtig. Laat ons in Hom room. Laat ons die banier van geloof hoog hou en laat ons op die Here ons vertroue stel tot 'n volgende keer shalom